Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons gesels oor 'n baie drukkende kwessie op hierdie stadium en dit is die verslawing aan kos, eetverslawing. Dis natuurlik een van vele verslawings in Suid-Afrika waarmee ons sukkel, maar 'n mens wil amper sê een van die heel grootste en wat ons sê minste oor gepraat word. Goeiemôre Corne. Corne Swanepoel is hier. Sy is saam met ons vanmôre. Sy is 'n dieetkundige. Corne, welkom eerstens. Baie dankie. Dit is so groot voorreg om hier te wees. En dan nou in jou bewoë opinie. Kom ons praat oor kosverslawing. Wat is kosverslawing? Hoe bepaal 'n mens? Kyk, ek kan mos vir jou sê ek hou van kos. Ja. Maar wanneer word ek hou van kos? Ek het 'n probleem met kos. Yes. Ek dink die eerste ding wat kykers moet definitief besef is dat kosverslawing eintlik presies dieselfde is as enige ander verslawing. So en soos jy nou net gesê het, jy weet dit is baie keer word dit misgekyk, omdat dit wettig is om te eet. Ja. So die ander verslawings wat mens kry, is baie keer onwettig. So kosverslawing, wanneer 'n mens aan enigiets verslaaf raak, is dit wanneer jy afhanklikheid begin ontwikkel van hierdie stof om sekere emosies en sekere simptome te ervaar. So kos selfs iets wat ons trooskos noem. Absoluut, absoluut. En daai trooskosse is juist die kosse wat dan jou dopamienvlakke in jou brein verhoog. Nou dopamien is 'n neurotransmitter wat 'n rol speel in ons lekker gevoel. Ja. So baie keer sal mense aan mense wat aan enigiets verslaaf raak, kry daai oormatige produksie van dopamien dan en dit is dan eintlik waar hulle verslaaf raak. Hulle raak verslaaf aan die effek of die produksie van dopamien in die brein. Reaksie. Ja, die emosionele en die chemiese reaksie in jou brein. Jy weet, en die probleem met dan is wanneer 'n mens dan nou afhanklik raak van daai hoë produksie van dopamien, ongelukkig bly dit nie daar nie, jy wil meer en meer en meer eet. En dis dan wanneer mense begin ooreet en dis dan wanneer mense dieselfde effek probeer wil kry as wat hulle gekry het aanvanklik, maar deur meer te eet, want jou dopamienproduksie word beïnvloed deur dit as jy 'n stimulie gebruik om dit abnormaal te verhoog. En dan hoe minder dopamien jy vrystel, hoe meer het jy van die kos nodig of die middel nodig om daai selfde effek te kry. Watter kossoorte word mense die meeste aan verslaaf? Alraai, so daar's drie hoofsoorte wat mense aan verslaaf raak van kos of die meeste aan verslaaf raak. Suiker, definitief, verfynde koolhidrate. Ek is daar. Ja, want dit verhoog jou dopamienvlakke baie vinnig. En dan word hulle ook verslaaf aan vet, vetkosse, vetterige kosse en dan natuurlik sout. So maar suiker is eintlik maar die grootste probleem omrede en dan die neeweffek van dit is ook dit beïnvloed dan nou weer jou insulienvlakke en jou insulienproduksie. So daai mense as hulle suiker eet, hulle verhoog die dopamienvlakke, maar jou insulienproduksie word amper dieselfde beïnvloed as jou dopamienproduksie. En dan kry daai mense nooit 'n gevoel van versadigheid nie. So hulle hou aan eet en aan eet en aan eet want hulle insulienproduksie is dan verlaag. Maar hoor hierso. Wie is julle dieetkundiges om vir my te sê hoeveel ek moet eet? Ek weet mos nou. Op watter vlak word dit dan nou beskryf as ongesond? Ek wil ja. as ek nou hou van braaibroodjies. Ja. Wanneer raak te veel braaibroodjies ongesond? Watter vlak bereik 'n mens dat daai ongesonde hinkering na kos verkeerd raak? Ek dink die grootste ding is mense is baie keer in die ontkenningsfase. Hulle weet eintlik, is maar ek wil nou almekaar hierdie braaibroodjies eet. So mense, wanneer dit 'n probleem begin raak, wanneer jy nie sonder die braaibroodjie meer kan klaarkom nie. Wanneer jy regtig voel, maar ek moet dit nou eet om beter te kan voel. As jy knorrig raak wanneer jy dit nie eet nie, yes, is dit 'n teken. Definitief. Definitief. As jy depressief raak of as jy angstig raak of as jy begin bewe of wat die geval ook al is en jy voel maar die enigste ding wat nou vir my gaan help om hierdie negatiewe emosie of simptome te verbeter is byvoorbeeld kos of 'n dwelmmiddel of wat ook al die geval is. So daar's 'n verskil tussen verslawing en afhanklikheid. Ah. As jy dit as ook dit kan die twee gaan hand in hand, maar afhanklikheid is wanneer jy nie meer sonder dit kan klaarkom nie.
Hoe lank vat dit vir iemand om verslaaf te raak aan 'n kossoort? Is dit iets soos ek na 3 maande kan ek nou nie meer my suiker eet nie of na 'n week wat ek gebinge het op suiker, gaan ek verslaaf raak of verskil dit maar van mens tot mens? Dit verskil van mens tot mens. Ek dink 'n mens moet in daai geval regtig na die oorsaak gaan kyk. As jy geneties geneig is om verslaaf te raak aan enige iets, dan sal dit vinniger vat. So jou genetika speel 'n rol en dan ook wat het dit veroorsaak? Met ander woorde, was daar trauma gewees? Was daar sê nou maar iemand is oorlede of jy's deur 'n egskeiding, wat die geval ook al is, kan dit vinniger maak om daai. Ja. Maar gewoonlik soos jy sê, dit vat van mens tot mens, maar dit kom ook maar oor 'n tydjie. Jy staan nie eendag op en besluit ek is nou verslaaf aan suiker nie of ek is verslaaf aan dwelms of ek is verslaaf iets moet dit veroorsaak het en dit is 'n langdurige proses wat op die einde van die dag vir jou 'n mate van verligting bring vir jou emosies en dan raak jy verslaaf en afhanklik. Die emosies ding is vir my 'n sleutel hier. Ek het al gelees dat mense sê hulle eet om iets vol te maak. Hulle eet om 'n gat toe te maak. Absoluut. Is daar mense wat daai punt van versadiging nie bereik nie? Is dit 'n geval dat mense voel hulle kort daai iets en mense kan nooit versadig raak van daai iets nie nog. Ja, en daarom is dit vir my so belangrik, jy weet, en weer eens is met enige verslawing ter sprake dat die oorsaak, want die gat is nie noodwendig in jou maag nie, dis nie noodwendig 'n hongergat nie. Dis baie keer 'n sielkundige gat. En dis hoekom belangrik is in die behandeling van iemand met verslawing, spesifiek kosverslawing, kan jy dit nommer 1 nie alleen doen nie. Nommer 2 het jy 'n span mense nodig om jou te help. Ja. Want as jy nie die oorsaak behandel nie, dan gaan jy nooit die verslawing kan breek. Die fisiese eet van die kos kan 'n mens hanteer. Mens kan op 'n manier kan jy met 'n dieet ordentlike dieet dit vervang en so maar die oorsaak wat emosioneel is, wat sielkundig is, het ander hulp ook nodig eerder as net dieetkundige hulp. Ja, verseker. So dis hoekom ek sê dit is regtig dit is 'n spanpoging van terapeute om hierdie pasiënte dan optimaal te behandel. En as die oorsaak nie behandel word nie of as die omstandighede waarin hierdie pasiënt beweeg of die trigger nie verander nie, dan gaan die pasiënt baie sukkel om gesond te word en anders te gaan hulle relapse. Okay, so iemand het 'n kosverslawing. Wat se gesondheidsprobleme kom hand aan hand saam met dit? Alraai, so gewoonlik die grootste sigbare gesondheidsprobleem is maar oorgewig. So mense raak oorgewig en dan is dit amper half 'n bose kringloop want hulle selfbeeld verlaag en dan dink hulle oofrek nou en hulle het verskriklike skuldgevoelens ook. So weer eens skuldgevoelens nadat hulle geëet het. En dan verlaag hulle selfbeeld en dan wat gebeur dan? Dan raak hulle weer lus, dan dink hulle oofrek ek voel nie nou lekker nie. Ek moet nou weer eet om van daai gevoelens later op. Wat jou kliniese faktore of jou kliniese oorsake is, ag nie oorsake nie, gevolge is, is mense kry maar diabetes, baie kardiovaskulêre siektes soos cholesterol, hoë bloeddruk. Mense kan selfs in 'n mate dan begin anoreksia kry. Dit kan na die ander kant toe ook gaan. Hulle self probeer weerhou in 'n dramatiese poging om die kosverslawing te behandel eerder as die bron daarvan. Absoluut. En hulle kan dan bulimia kry. So hulle kan nou ooreet, skuldig voel en dan op die einde van die dag, jy weet, hulle self naar maak om dan te voel hulle het 'n oorwinning oor die kos gekry. Ja, dit is eintlik. Dis in, maar dis wie uit ek het gewen. Jy het gewen, maar jy het eintlik nie gewen nie want net nou voel jy weer sleg en depressief en dan gaan eet jy weer. Ek dink die groot vraag is, ons het so minuut oor. Hoe breek mens dit? Hoe breek mens daai kosverslawing? Okay, baie belangrik. Nommer 1. Erkenning. Jy kan nie iets behandel as jy nie self besef jy het 'n probleem nie. So dis baie belangrik. Ek dink is ook belangrik dat 'n mens ingelig raak oor jou kondisie. So ons doen baie genetiese toetse. So nommer 1, ons kan niks aan ons genetika doen nie. Maar as jy weet jy is geneties geneig om verslaaf te raak aan iets, sal jy baie meer versigtig wees en bewus wees van dit. En dan natuurlik, jy weet, soos ek net nou gesê het, span van terapeute en belangrik vir my is die heel belangrikste ondersteuning van mede
kosverslaafdes en daarom gaan ons hierdie ondersteuningsgroepe begin waaroor ek verskriklik opgewonde is. Wat kan dit alleen doen nie? Jy kan dit. Jy kan dit ongelukkig nie alleen doen nie, maar as jy in denial is, skuis vir die Engelse woord, gaan jy sukkel om ook gesond te raak, want jy moet eers erken ek het 'n probleem en ek soek hulp en dan is daar hulp beskikbaar. Daar is 'n Facebook bladsy waar mense heen kan gaan van jou wat ja. Mee ook kan gaan sels. Wat is 'n Facebook bladsy? So dit is ons praktiese Facebook bladsy Innovation Nutrition. Innovation Nutrition. So daar gaan ook 'n QR code wees. Ons het hande gevat met 'n baie groot gym in Suid-Afrika wat hierdie ondersteuningsprogramme en groepe op 'n weeklikse basis gaan fasiliteer reg oor die hele land. So die QR code, hulle gaan dit scan en dan die vormpie invul, sê wat se area hulle is en dan gaan ons hulle kontak. Hulle kan natuurlik my by die praktyk kom sien en dan maar ek het net gedink mense moet regtig iets kry wat die beskikbaarheid van hierdie groepe vir die mense maklik maak. So ons gaan landwyd hierdie ondersteuningsgroepe begin. Corne, dis fantasties. Baie dankie. Innovation Nutrition, gaan kyk dan na op Facebook as jy 'n probleem het, as jy 'n vraag het, as jy wonder, as jy onseker is, doen dit. Doen dit nie. Baie dankie Corne vir jou moeite. Baie dankie. Dit was baie lekker om hier te wees. Ja, as 'n Corne Swanepoel dieetkundige oor ongesonde eetgewoontes. Neem maar besluit. Doen dit net, erken dit net, nê? As ons terugkom na die advertensiebreek, dan is dit tyd vir die nuus saam met ons Griekse nuusleser.